Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Sondagoggend. Ja, ons gaan voort met Jesaja 26 vers 8 en 9 vanoggend. Hoor hoe mooi is dit. Selfs op die pad van die oordeele, Here, het ons op U gewag. U naam, U gevierde naam, was ons hartsverlange. Met my hele wese smag ek na U in die nag. Ja, my gees in my binneste soek na U. Want wanneer die oordeele die aarde tref, leer die bewoners van die wêreld wat reg is. Vriende, ons lees net hierdie twee verse. Ek hoor hier so woorde soos hartsverlange. My gees in my binneste soek na U. Met my hele wese smag ek na U. Dalk is dit goed dat ons hierdie teks op 'n Sondag lees. Dat ek en jy eerlik kan sê, is dit wat in my hart leef? Smag ek so na die Here? Ek dink aan die teregwysing daar in Openbaring wat sê, julle het my nie meer so lief soos in die begin nie. Hierdie het te doen met hoe lief het jy God? Smag jy regtig na hom? Wag jy regtig op hom? Is jou enigste begeerte om in sy teenwoordigheid te wees? Dat dit regtig iets is wat jy sê, maar ek smag daarna, my hele wese smag daarna. Ek wil vra dat jy tyd sal maak vanoggend om regtig mooi te dink, hoe lyk jou hart? Is die verlange, is die smagting na God daar binne? Amen. Here almagtige God, ja, dankie dat ons ook hierdie teks mag lees. En Here, ons kom bely dat dit nie altyd waar is van ons nie. Eintlik is dit baie min kere waar. Maar vanoggend wil ons weer ons harte vir U kom gee. En ons weer aan U kom bind. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.